'n Mens vergeet soms hoe belangrik dit vir 'n man is om die ouers en familie van sy geliefde te ontmoet. Johan is baie ernstig oor sy vlerkslepery en vanaand kan maak of breek wees vir die nuwe verhouding. Die mense wat ek vanaand genooi het, is die mense naby my hart. Dit is my baie goeie vriende en vriendinne. So ek sal graag wil hê en hoor wat hulle insette. Wat dink hulle van Johan? Ek het so lank lank iemand gehad in my lewe, so ek dink ja, ek sien eintlik uit wat hulle reaksie vanaand gaan wees. Hoi, Hallo. ek is Johan, aangename kennis. Lekker om jou te ontmoet. Dankie, selfde. Gaan dit? Gee jou stoel hierso. Hallo, hallo. Kom hoor. Hallo. Hallo, gaan met julle? Goed en jy? Dankie. Hierso. Hoi. Janine, dis Johan. Aangename kennis. Almal se opinies is sover goed. Hulle sê Johan is 'n baie nice ou. Hy sal lekker hier in die Kalahari kan aanpas en saam my familie en my vriende. So nee, daar's niemand wat 'n slegte woord oor hom kom sê nie. Van my ma se vriende is soos hulle is soos heavy impressed dat hy so baie van die mense ken wat hy hulle ook ken daar bo by Van Zylsrus se kant. So ek dink hulle praat oor jag en geleenthede om te gaan jag en ja. Dis nogals 'n proses om hierdie goed alles afgeskeer te kry. Ek is op my gemak. So effe nie op my senuwees, so effe gespanne in 'n mate, want jy voel dalk jy het nie genoeg tyd met daai ene gesels of met daai ene nie, maar ek dink almal sal verstaan aan die einde van die dag waaroor dit alles gaan en dis besig om almal in een aand te leer ken. Goed, dis moeilik, maar ek probeer om by almal uit te kom. Al vat dit lank, maar ek sal daar uitkom. Hi, sies tog. Okay. Ja, hy lyk bly. Ja. Ja, maar hulle lyk bietjie Ek dink ons gaan mekaar aanvul. Ja. Maklik. Veral met die skaapwonde. Ek ken vir Helen al van toe ons 4 jaar oud was. Ons was saam op kleuterskool en van daar af beste maatjies. En yes, nadat ek haar nou vanaand saam met Johan gesien het, ek is net so bly vir haar en ek is so bly sy het die sprong geneem om dit te doen. En ek dink hy is so 'n gentleman en hy pas so goed in by, jy weet, ons tipe mense. Ja. En ja, yes, hy's net so gemaklik. Nee, ek dink is 'n goeie begin. Ja, ek bedoel hy het hier ingestap en hy het net hierdie oop warm hart gehad en sy oë wat so blink en hy is net so vriendelik en gereed, oop hart. Jy kan sien hierdie man is in vir 'n ding. Hy's gereed en Helen ook. smile die hele Ja, en sy's net haarself. Ja. Dis wat vir my die beste is, Ja. is sy maak of sy iemand anders is nie. Dis gemaklik en hy's gemaklik. So ja. Ja, hulle lyk gelukkig gemaklik by mekaar en die prentjie is mooi. So ek hoop net die beste vir hulle. So ek kyk eintlik meer agter elke doringbos of waar nie dalk 'n koeroe kan uitkom nie. Hy bring weer iets uit in haar wat ons lanklaas gesien het. En dit is baie duidelik. Mens kan dit sien in haar in die manier wat sy optree. Sy is weer gelukkig vir 'n slag. Ja, nee, regte boerseun. Ek hou baie van hom en ek dink ons het baie dieselfde belangstellings in boerdery en jakkalsjag en al daai goed. Ja, nee, baie nice. Dit is nie dat sy net na die dat mens net na die uiterlike kyk en so nie. Jy weet, ek's baie gefokus daarop op wat die man se waarde is, sy hart ken en sulke goedjies. Maar jy weet, dis darem 'n bonuspunt dat dit Dat darem 'n mooi man is. Hy is handsome. Nee. Ja. En hulle langs mekaar lyk mooi. Hulle doen, Ja. hulle doen. Tannie, daai brood, dis my dood daai. Is dit? O, oh, Heiten. Ek sal daai brood so in die hel lengte deursny en hy lang skuif. Dit is lekker om hom beter te leer ken. Mens hoop vir baie meer as wat nou kan wees. Ek dink mens moet elke geleentheid of elke plek wat ek hom weer sien of met hom praat, net vat dit soos dit kom en dan kyk ons maar hoe gaan dit van hier af. Maar die gevoel is lekker en hy's regtig 'n genuine nice ou, so ek hoop maar vir die beste. Ek hoop ook kan iets van hier af kom. Ek het hierdie potensiaal lankal raak gesien en ek hoop regtig waar, regtig soos ter harte regtig dat dit uitwerk. As dit nie uitwerk nie, wel, wat kan ek doen? Maar ek hoop regtig baie, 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 baie graag laat dit sal uitwerk. Regtig, erg, baie graag. Alles. Dit is baie nice. Ek voel lekker om Johan aan my sy te hê. Ek voel trots, ek voel soos ek weet nie, ek kan nie regtig die gevoel beskryf nie. Dit is net soos ek weet nie, dit is lekker en ek hoop daar's nog geleenthede wat hy in my sy sal wees. Lekker wêreld. Hier vanaf gaan ek terug na my plek toe. En ek moet seker 'n slag weer aan die werk spring daar op die plaas. En daarvan af aan sal ons nou maar sien. Maar dis 'n afstand, dis ver afstande, maar ek dink die mens moet laat dit in jou pad kom nie. Daar is telefoon, daar is Skype, daar is internet. Jong, daar is ja, posduwe en enige ding waaraan jy kan dink, maar ek gaan van my kant af alles doen om dit te laat werk. Ek gaan nie hierdie in die water gooi nie, verseker nie.